laat sê so. Ons doen vandag SV lesie en ons begin met geskiedenis. Hier is dan les 6, hierdie kwartaal. Ons gaan bykie leer van ontdekkingsreisigers uit Europa en hulle vind dan Suid-Afrika. Hier is activiteit, ons gaan activiteit 1 tot 3 doen en dan bladsy 120 tot 123. In die 1400s het mense van Europa baie min oor die res van die wêreld geweet. Europa het eers sowat 600 jaar gelede ander dele van die wêreld begin verken. En hierso kan jy sien, ek gaan probeer hier sê, hierby nommer 3 en dan 4, dit is dan die rooi wat hulle dan geken het. En dit is al, so hulle het niks geweet van Afrika en dan wat is dit, Noord-Amerika, Suid-Amerika en selfs Australië, al daai, hulle het niks geweet van daai plekke nie, so hulle het net daai rooi gedeelte het hulle geken en dis wat hulle toe nou in die volgende meer uitgevind het. So hierso kan ons sien dat hulle toe nou begin uitvindings doen en hierby die rooi kan jy sien, dit was dan die route wat de Gama gevolg het en dan het hy verkennings gedoen. Diaz is dan die groene. Hierso het hy dan om die punt van Suid-Afrika en op die einde het hy Suid-Afrika bereik en dit is waar die Europeërs dan daai land ingegaan het en hulle gevestig het. Die Europeërse renaissance in die 15e en die 16e eeuw. Die Europeërse renaissance het in die 15e en die 16e eeuw plaasgevind. Net soos ons is nou in die 20ste eeuw. Gedurende die renaissance is kuns, letterkunde en die idee van antieke Griekenland herontdek. En hierso het hulle begin skilder en hulle het beeldhou gedoen en al daai. En dit is dan een heel verandering in die levensstijl wat hulle reeds gehad het. Mense reg oor Europa het die manier waarop hulle oor hulle self en die wêreld om hulle gedink het, begin verander. So net soos wat hulle het nie erg oor die see gevaar nie, want hulle was maar bietjie bang geweest, want as hulle so raai see kyk, dan het maar bietjie plat gelyk en hulle was bietjie bang nie, as hulle te ver gaan, dat hulle oor die rand van die aarde gaan seil en dan gaan hulle afval. Die renaissance het in Italië begin en toe na ander dele van Europa versprei. In hierdie tyd het baie veranderings plaasgevind. In mense se idees en kennisse van die wêreld. So mense het baie meer dinge geleer en uitgevind en bietjie slimmer geword. Hierdie verandering in Europa het in dieselfde tyd plaasgevind as waarop die koninkryk van Groot Zimbabwe op sy hoogste punt was. Daarso het ons geleer van Groot Zimbabwe. Die verandering wat tydens die renaissance plaasgevind het, was 'n keerpunt in die Europese geskiedenis. Nou kom ons gaan kyk bietjie wat beteken keerpunt. 'N tyd wanneer belangrike veranderings begin het. So dinge het dan verander en dit was baie belangrik vir mense om te weet dat dit het verander. Die verandering in Europa het 'n reuse invloed op die res van die wêreld en Afrika gehad. So dit het daar begin in Europa en dan het dit oor die hele wêreld gegaan en tot by Afrika uitgekom en dit het dan ander plekke ook verander. Aktiwiteit 2 bladsy 122. Jou opskrifie gaan dan keerpunt wees. Skryf die nuwe woorde op bladsy 122 af. Doen dan vraag 1 tot en met 2. Die plekke van vrouens in die renaissance gemeenskap. Vrou het nie mag in die renaissance gemeenskap gehad nie. Die lewe van arm vrouens het nie gedurende renaissance verander nie. En nou so kan jy 'n vrou sien, sy het maar net aangegaan as werk en
ander huishoudings gehelp en so aan. So vir die arm vrou was dit nie 'n verandering nie, maar wel vir die ryk vrouens. Ons gaan kyk bietjie na die ryk vrouens. Die vrouens en dogters van ryk mans is dikwels tuis geonderrig, maar is nie toegelaat om universiteit toe te gaan nie. So hulle mag wel by die huis geleer het, maar hulle mag nie verder gaan leer het by universiteite nie. Daar is groe jong vrouens kon nie groot kunstenaars of wetenskaplikes word nie. So hulle het gedink dat vrouens glad nie kon verder gaan nie en hulle was nie daar om in die huishouding te wees en na die kinders te kyk. So hulle kon nie verder gaan om kunstenaars is om te skilder of enige ander beeldhou te doen of selfs wetenskaplik te wees nie. So dit was baie onregverdig daardie tyd gewees. So kom ons gaan kyk aktiwiteit 3 bladsy 123. Jy gaan doen net vir my vraag 1 en 2. Goed, dit is dan al vir vandag. Hoop jy het die Renaissance se geniet en dat dit wel 'n omkeer vir hulle was. Goed, tot 'n volgende keer. Totsiens, graad 6. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me. Like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you. Like 4, 3, 2, and you'll be there. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh. Tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can't count.